Goeiedag. Salomo het die tempel klaar gebou en alles, al die apparaat en toerusting in die tempel gesit wat daar moet kom. En toe gebeur daar iets onbeskryfliks. Die teenwoordigheid van die Here het die tempel gevul. Dit was iets wonderliks. Daar was 'n wolk wat die hele tempel gevul het en die leviete en priesters kon nie hulle werk daar doen nie, want die teenwoordigheid van die Here was daar. Salomo het so opgewonde geraak en so aangegryp gewees dat hy 'n lied geskryf het daaroor. In die Nuwe Testamentiese tyd word daar 'n ander beskrywing van die tempel gegee, dat ons liggame die tempel van God is en dat hy deur sy Gees in ons woon. Nou dit is net so iets onbeskryfliks om bewus te raak daarvan dat God in ons is iets kosbaars. Maar somtyds kom die Here met 'n sagte stilte na ons toe. En dan moet ons fyn luister en fyn kyk om bewus te wees dat God by ons is en weet wat hy vir ons sê. Maar dit is so kosbaar dat ons baie keer ook so Salomo 'n lied daaroor wil skryf en die Here se naam wil verheerlik. Mag jy God beleef as God by jou, of dit deur 'n aardbewing of 'n geweldige werking is, of 'n sagte stilte in die wete dat God by jou is. Mag sy naam in jou verheerlik wees. Mooi dag.